Wanneer jy na 'n pak kyk, is daar 4 kaarte wat meer uitstaan as die ander. Hulle is baie maklik om te identifiseer. Die Jack, 'n ridder of 'n soldaat van soort. Die Queen, deernisvol maar magtig soos 'n hart. Die King, skerp en kragtig. Dan uiteindelik die Ace of Spade. Maar daar is een kaart, 'n bedrieër, 'n wilde kaart as jy wil. Die Joker. Baie onvoorspelbaar. Snaaks genoeg, ek het op 'n tyd mense soos daai kaarte geken, toe ek 13 jaar oud was. Maar daai is 'n tyd wat ek baie graag wil vergeet. Gans te veel het gebeur. Dit was die tyd toe my hele realiteit onderstebo gedraai het en ek het iets baie na in my hart verloor. Hoekom het ek nie die tekens raak gesien nie? Hulle was alles daar. Of beter, hoekom het ek hulle nie geïgnoreer nie? Dit kon so anders uitgedraai het, as ek maar net nie ingemeng het nie. Te dink, dit het alles op my broer se verjaarsdag begin. I'm at an all-time low.